Wanneer iemand in ons vrienden of familiekringen trauma beleef, is ons eerste reactie gewoonlijk om iets te wil sê of doen wat hulle hopelijk sal troos of beter sal laat voel. En dit is ook goed so. Maar die keuze van ons woorden en dade kan soms ongevraagd wees en self seer maak, al bedoel ons het ook goed. Ons probeer so makkelijk help dier een silver randje met donker wolk te teken. Dit klink gereeld iets soos ten minste. My man is oorlede. Ten minste weet jy, hy is nou op 'n beter plek. Ek het my werk verloor. Ten minste gaan jy nou meer tyd hê. Ek en my eggenoot gaan skei. Ten minste kan jy nou weer oorbegin. Ons is gekaap. Ten minste het niemand seer gekry nie. Klink dit bekend? Maar wat eintlik nodig is, is ware empatie. Deur ons eie optrede en gedagtes so aan te pas om 'n dieper begrip en meegevoel vir ons medemens te wys, kan ons eerder fokus om 'n koneksie te maak as om 'n oplossing te kry of voor te stel. Die doel van hierdie video's is om eenvoudige praktiese wenke en riglyne te gee oor die groot traumas wat mense beleef. Hoe dit moontlik voel om daarmee saam te leef en hoe om in verhouding daarop te reageer. Ons het 5 groot trauma situasies geïdentifiseer waarmee ons gereeld in aanraking kom. 1 is aflegging en werkloosheid. 2 egskeiding. 3 kanker en langtermyn siektes. 4 misdaad gekoppelde trauma en die laaste 5 verlies van 'n geliefde. Met elkeen van hierdie traumas moet ons sorg dat die onderbou van ons eie optrede die volgende 5 dinge reflekteer. Eerstens, die belangrikheid van deernis, liefde, omgee en sensitiviteit. Tweedens, respek vir wie die ander een is, sien die mens as uniek kosbaar. Derdens, natuurlik empatie, daar waar ons in 'n ander se storie en skoene klim. 4, fokus op die persoon se behoeftes en laastens ons gesindheid van vriendelikheid en ontferming. Die emosies wat 'n persoon beleef en wat hulle benodig verskil natuurlik van een trauma situasie na ander. En dit is waarna ons nou gaan kyk. Om afgeleid te word en werkloos te wees is 'n intens traumatiese ervaring. Daarom is dit belangrik om te verstaan deur watter emosies hierdie persone gaan. Die eerste gevoel wat so 'n persoon beleef, is meestal ontkenning. Hulle beleef hierdie nuus as 'n absolute skok en kan nie glo dat dit hulle is wat 'n werk verloor het nie. Meeste glo nog verder dat die werkgewer sal besef dis 'n fout en hulle weer sal heraanstel. Hierna volg daar gewoonlik woede. Hulle is kwaad vir die werkgewer of 'n sekere personeel en raak selfs kwaad vir God dat hy so iets kon toelaat. Dit is hierdie tyd wat hulle begin om te onttrek van sosiale byeenkomste soos selgroepe, familiebyeenkomste en soortgelyk. Die onttrekking van die samelewing lei gewoonlik tot die volgende fase van neerslagtigheid en negatiewe selfspraak. Gedurende hierdie tyd sien die werklose baie keer nie kans om uit die bed of die huis te kom nie. Dis gedurende hierdie kombersdepressie tyd waar die ondersteuningsnetwerk baie belangrik is. Die volgende fase word gewoonlik gekenmerk deur onderhandeling. Eers is daar sterk skuldgevoelens en dan word beloftes gemaak aan veral God en onderhandel vir sekere resultate. Aan die einde kom die persoon hopelik by aanvaarding uit. Hierdie aanvaarding beteken nie dat die persoon gelukkig is oor wat gebeur het nie, maar bloot dat hulle besef wat gebeur het en kan nou fokus om nuwe planne te beraam om weer 'n werk te kry. Daar is sekere antwoorde of raad wat glad nie help nie en liewers vermy moet word. Opmerkings soos: dinge sal dalk volgende jaar beter gaan. Alles gebeur met 'n rede. Dit gebeur met baie mense. Dis nie die einde van die wêreld nie.
Wat gaan jy doen met jou medies en jou huisverband? Jy moes na een ander departement geskuif het toe jy die kans gehad het. Ondersteuning en bystand word opgesom met die volgende 4 punte. Kom eens kyk gou kortliks na elk. Wees beskikbaar. Dit beteken dat jy tyd sal maak om daar te wees en waarlik te luister. Die persoon wat deur hierdie trauma gaan moet weet, jy gee om en verstaan hulle bekommernis. Wees ondersteunend. Dit behels dat jy moeite moet doen om actief positieve dinge saam met die persoon te doen. Soos om op 'n uitstapje te gaan, 'n stokperkje aan te moedig en te help met 'n goeie terapeut indien nodig. Hê begrip. Dit beteken dat jy begrip sal hê dat die persoon moontlik meervoudige verliese beleef en dat die traumaproses tydsaam is. Wees 'n skouer om op te huil, maar respekteer die persoon se privaatheid en ken jou grense in terme van hoe ver jy kan help. Wees prakties. Gedurende hierdie tyd is die beste ondersteuning om net te doen. As jy netwerkkontakte het, stel die persoon voor en wees 'n verwysing. Lees deur hulle CV en gee konstruktiewe terugvoer en verwys hulle na werksoekwebwerwe. Herinner hulle deurentyd aan hulle sterkpunte en suksesse, veral wanneer hulle moedeloos is. Die hulp met prioriteitslys en opstel van 'n begroting is soms meer waardevol as wat mense dink. Gedurende hierdie tyd moet daar nie van die kinders vergeet word nie. Hulle kry baie swaar en sukkel nogal met die volgende. Hulle voel skaam en verleë, veral teenoor vriende. Is baie kwaad en voel ingedoen. Hulle haal hulle frustrasie soms uit op ander gesinslede en mense by die skool. Baie van hierdie tieners loop kwaad rond. Baie onttrek van aktiwiteite, veral as haar geld betrokke is. Die beste ding om te doen indien jy weet van die ouers se aflegging, is om die gesprek te initieer as jy 'n goeie verhouding met die kind het. Kinders moet weet dat hulle wel oor sulke dinge kan gesels. Maak bemoeienis en gesels bietjie met hulle en hoor wat pla. Deur kinders se ouers te ondersteun en by te staan, doen jy dit ook indirek vir die kind. Onthou om die pamflet oor hierdie video af te laai. Sheila Cousins sê dit so mooi gestel. Die lewe gebeur tussen Eina en Amen. Ons is kinders van die Here en ook sy verteenwoordigers. Dit is daarom ons verantwoordelikheid om sy hande, voete, oë, ore en mond te wees, juis daar waar vertroosting en bemoediging benodig word. Jesus het ons in die bergpredikasie kom leer, die wil van God is die welwese van die mens. Jesus self het met die grootste liefde en deernis mense in nood vertroos en bemoedig. Ons wens jou sterkte toe en vertrou dat hierdie video's jou sal help om met meer empatie die lewe aan te pak en mense wat deur trauma gaan beter te kan ondersteun. Onthou om die pamflet oor hierdie video af te laai wat nog meer inligting bevat oor kindersorgimplikasies sowel as praktiese wenke van mense wat self deur 'n soortgelyke trauma gegaan het wat hulle persoonlik help en nie gehelp het nie. Ek sê weer eens, die lewe gebeur tussen Eina en Amen.